Voorheen sou die lekker branders waarvoor Muizenberg bekend is, op 'n Sondagmiddag vol branderplankryers van oor die wêreld wees. Maar weens die strandverbod kry die plaaslike ekonomie swaar en die kinders van hierdie omgewing speel nou in die strate. Put on the grip, race, up and down, race up, yes. Sean Solomons het in Julie verlede jaar sy werk as jeugwerker by 'n internasionale organisasie verloor. Ek het dan toe gedecide dat ek wil die programma self aanneem van hoe kan die mense het vir my gesê, ga ze allow dat die gebeur en ek vraag wat gebeur, hulle sê, die kinders gaan maar nou nergens gaan nie, hulle gaan nou net by die huis van jou programma's toe. En ek het net geblindeliks gedink en gesê, Here, help my, en ek het dan gedecide, ek gaan my eie program start. En ek het net met dieselfde kinders gebly, en ek het my program getsyns, oor alles laat my naam toe, en ek is nou die founder van the Local Surf Lounge Academy, en dis wat ons nou genoem word. Die mentorskap program leer so wat 55 kinders van vrygrond om goed branderplank te ry, en kweek ook lewensvaardighede. Die 20-jarige Lele Zoli is vrygrondse trots. Die beroepsbranderplankryer het al tot die half eindrondes van internasionale competities deurgedring. Ja, hulle kan is baie leer, klom die leer, vir hulle pro surfing te leer. Hulle kan lessons ook doen, hulle kan alles doen, kitchen, kos maak. Ashley August is een van die programse suksesverhale. Sy het al studiebeurse met branderplankry gewen en ook tweede gekom in die onder 14 kategorie vir meisies by 'n kompetisie in Port Elizabeth. Surfing het my baie gehelp, het my gehelp uit die pad te uit, om te uit te van nou wie ek reg is. So'n surf vir ons, basically, as ons 'n program a bietjie krippeld, because as nou net hikes en sulke goede, waar ons wat die see, ons cleanse ons, het maak ons skoon, het maak ons brains oop, ons kan die different dinge, ons kan sien die pret wat die kinders hewe, as hulle in die water is, maar nou, so net die surfing, hulle kom naar die program toe, ons voer hulle wil gaan hike, ons gaan hike, dan kom hulle terug as hulle, maar wanneer gaan ons surf, because it's a surfing program. Die afgelope week het hulle stemme gevoeg by die van ander Suid-Afrikaanse branderplankryers om 'n beroep op die regering te doen om die branders oop te stel. In die see is dit lekker, as dit vryheid is. Ons is meer as 2 meters weg van mekaar van ons wil ons 'n bore see maak teen mekaar met so social distancing is daar so. Maar al kan hulle nie branderplankry nie, is die kinders gelukkig om tyd met hulle mentors deur te bring. Dit is Tron, Ionis. Muizenberg, Kaapstad.